Bly Kragtig 2024. Jy weet dit gaan 'n wonderlike 3 dae wees. Jy kuier ons al 3 dae groot en hard. Kragtig se tema is doen jou eie ding. En in Suid-Afrika is dit toenemend belangrik om die vermoë te hê om jou eie probleme op te los, maar dis nie iets wat jy alleen kan doen nie, dis iets wat jy saam met ander mense kan doen. Hier by Sakeliga Kragtig 2024 is waar mense wat mekaar wil help om meer selfstandig te wees, meer verantwoordelikheid te aanvaar, te sê dis my probleem, by mekaar kom. So die skaal van Kragdag hierdie jaar is natuurlik dubbel die grootte. Die hele Kragdag idee is besig om te groei en net beter te raak. Ek dink dis 'n goeie ding vir elke individu, jy weet, hulle kan op hulle eie onafhanklik wees van die staat af. Het sy dit water is, het sy dit sonkrag is. Dis lekker hier by Kragdag. Dis lekker om te sien hoe almal uitgekom het en vandag die dag geniet. Die weer is lekker, die kos is lekker en natuurlik die stalletjies is altyd vindingryk. Baie groot verskeidenheid stalletjies hierso. Van trekkers tot koolstowe. Ons het stowe gesien, Arts en crafts, proteas. Dis regtig baie lekker hierso. Ietsie vir almal. Ja nee, as 'n besoeker 10 uit 10. Ek moet sê, almal is vriendelik en vrae word beantwoord wat jy vra. Ek loop definitief hier weg meer wyser as wat ek hier aangekom het. Ek dink dis wonderlik om as 'n gemeenskap bymekaar te kom, maar tog is dit lekker om Afrikaans te hoor en Afrikaans te praat en Afrikaanse musiek te hoor. So ons het hierdie jaar soos gewoonlik ons Kragdag Junior Entrepreneurskapskompetisie gehou. Hierdie jaar was daar 'n totaal van 60 inskrywings. Ons is verskriklik trots op al die junior entrepreneurs en ons sien julle weer volgende jaar. Baie dankie vir al die uitstallers wat hierso uitstal. Dankie vir almal wat hierdie kragdag moontlik gemaak het en die reëlings in plek gesit het om al hierdie jonge entrepreneurs te bemagtig. Kom ons help die mense van Suid-Afrika om hulle eie ding te doen. Hoorie, hierdie is sekerlik die beste Sakeliga Kragdag wat ek nog ooit by was. So hopelik sien ek julle volgende jaar. Nie hopelik nie, ek sien julle volgende jaar. Doen jou eie ding, dis 'n leefstyl.